Nou, lieve vriende, ons wil u nooi om die woord van die Here saam ons oop te maak en wel by Handelinge, die 8ste hoofstuk, Handelinge hoofstuk 8. Dan gaan ons daar uit die woord van die Here ook so saam lees. 'n Gedeelte wat u dalk mag ken en dalk al baie van gehoor het, maar vanoggend wil ons so 'n bietjie daarby stil staan. So met die oog in die aanloop na die Pinkster toe, liewe vriende, is dit seker nogal ietsie om te oordink wat ons vanoggend hierso so saam lees. So ons gaan daar saam lees vanaf die eerste vers na vanaf Handelinge 8. En Saulus het ook sy vermoording goedgekeur en daar het hy in die tyd 'n groot vervolging teen die gemeente in Jerusalem ontstaan en almal is verstrooi oor die streke van Judea en Samaria, behalwe die apostels. En godsvreesende manne het Stefanus begrawe en 'n groot rou oor hom bedrywe. Maar Saulus het die gemeente verwoes en in die huise gegaan en manne en vroue uitgesleep en aan die gevangenes oorgelewer. En die wat verstrooid was, het die land deurgegaan en die woord van die evangelie verkondig. En Filippus het afgekom in die stad van Samaria en Christus aan hulle verkondig. En die skare het eendragtig ag gegee op die woord van Filippus, toe hulle dit hoor en die tekens sien wat hy doen. Want uit baie van die wat onrein geeste gehad het, het die geeste uitgedrywe terwyl hulle met 'n groot stem skree, en baie wat lam en krepeel was, het gesond geword. En daar was groot blydskap in daardie stad. En 'n sekere man met die naam van Simon het van tevore in die stad met towery omgegaan en die bevolking van Samaria verbuister deur te sê dat hy iets besonders was. En almal, klein en groot, het hom aangehang en gesê, hy is die groot krag van God. En hulle het hom aangehang omdat hy hulle geruimetheid deur sy towery verbuister het. Maar toe hulle Filippus geglo het, wat die evangelie aangaande die koninkryk van God en die naam van Jesus Christus verkondig het, is hulle gedoop, manne sowel as vroue. En Simon het self ook gelowig geword en nadat hy gedoop was, gedurig by Filippus gebly, en hy was verbaas toe hy die tekens en groot kragte sien gebeur. En toe die apostels in Jerusalem hoor dat Samaria die woord van God aangeneem het, het hulle Petrus en Johannes na hulle gestuur. Hulle het afgekom en vir hulle gebid en dat hulle die Heilige Gees mag ontvang, want hy het toe nog nie op niemand van hulle geval nie, maar hulle was net gedoop in die naam van die Here Jesus Christus. Hulle het toe die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. En toe Simon sien dat deur die handoplegging van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied en gesê, gee aan my ook hierdie mag, sodat elkeen wat ek die hande oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan, omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. Jy het geen deel of lot in hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie. Bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou en bid God of die genade van jou of die gedagte van jou hart jou miskien vergewe mag word. Want ek sien dat jy in 'n gal van bitterheid en bande van ongeregtigheid is. Maar Simon het geantwoord en gesê, bid julle tot die Here vir my, sodat niks van wat julle gesê het oor my mag kom nie. Nadat hulle dan kragtig getuig en die woord van die Here gespreek het, het hulle na Jerusalem teruggegaan en die evangelie aan baie dorpe van die Samaritane verkondig. Net tot daar uit die wonderlike woord, mag die Here dit dan ook so baie ryklik seën. Nou, liewe vriende, ons wil in hierdie oggend met u deel, kom ons sê nou maar Simon die towenaar, en eintlik is hy nogal 'n besondere voorbeeld, ek wil nie sê 'n goeie voorbeeld nie, maar hy's 'n voorbeeld hier in die woord van die Here, van iemand wat met die Here werklik waar moes ontmoet. Iemand wat die heiligheid van God gesien het, en dit het sy lewe tog geweldig aangegryp toe hy gesien het die heiligheid van God,
en manne wat vervul was met die Heilige Gees en die krag van God wat in en deur hierdie kinders van die Here was, en dit het hom geweldig geraak, liewe vriende, en hy wou dit so graag ook gehad het. En ek mag dalk vir u vra, liewe vriende, sommer so in die begin van hierdie boodskap, en dat u so 'n bietjie dink daaroor, want ons gaan aan die einde van die boodskap weer daarby uitkom, en die vraag is, het Simon die towenaar tot bekering gekom? En nou kan jy in die eie harte antwoord kry daar. Het Simon die towenaar toe nou tot bekering gekom? As ons by hierdie man gaan stilstaan, liewe vriende, dan sien ons wat hier gebeur het, net so vinnig en kort. Die kinders van die Here is vervolg, natuurlik, na Pinksterdag, en die wonderlikheid van die evangelie wat verkondig is hulle kragtig, geweldig vervolg, en hulle het uitgesprei na ander plekke toe, as gevolg van die vervolging het hulle nou maar gevlug. Die Bybel sê net die apostels het oorgebly daar in Jerusalem, die ander kinders van die Here het gegaan na ander plekke toe. En waar hulle ook al gekom het, het hulle die evangelie verkondig. 'n wonderlike eienskap van iemand wat vervul is met die Heilige Gees. Hulle kan nie anders as om waar hulle ook al te kom, getuies te wees. En hulle was hierdie getuies. En daar het mense by die Here uitgekom. Wonderlik, op kragtdadige wyse sê die Here saam met hulle gewerk. Dit raak ons soos ons hier lees in Filippus het daar afgekom na Samaria en Christus aan hulle verkondig. Dan sê vers 6, en die skare het eendragtig ag gegee op die woorde van Filippus, toe hulle die woorde en die tekens sien wat hy doen. Nou mag daar mense in ons dag wees, liewe vriende, wat sê, ek wens ek weet, wat is die woorde wat Filippus tot hierdie mense gespreek het, dat hulle eendragtig ag gegee het en hulle bekeer het. Sou u graag daardie woorde wou hê, liewe vriende? Ek hoop nie so nie. Want is nie die woorde wat hy gespreek het nie, dis God se Gees wat deur hom gewerk het. Jy kan maar dieselfde woorde vat, liewe vriende, dit gaan spreek. Dit sal geen effek hê as jy nie gered is en nie vervul is met die Heilige Gees nie. Dit sal nie dieselfde effek hê nie. En dit is sekerlik waarop het kom, dat ons sekerlik dit moet weet, dat ons moet hierdie manne en vroue, jong mense wees, vervul met die Heilige Gees. Wie die Here kan kom gebruik en wat die Here sekerlik sal kom gebruik dan ook. En daarom, liewe vriende, hierdie man met die naam van Simon dan nou, hoe hy dan nou was en wat met hom gebeur het. So ons wil eerstens by hierdie saak net stil staan. Wat was sy karakter gewees, liewe vriende? Ons lees daar in vers 9, en 'n sekere man met die naam van Simon het van tevore in die stad met towery omgegaan, en by die bevolking van Samaria verbuister deur te sê dat hy iets besonders was. So wat was hierdie man se geestelike karakter gewees, liewe vriende? Hy het met towery, bose werke het hy omgegaan, duisterwerke het hy omgegaan. Hy het gelieg en bedrieg, liewe vriende. Hy het vir hulle vertel dat hy besondere dinge kan doen. En hy het vir mense, onder andere kon hy vir hulle vertel wat in hulle toekoms onder andere gebeur. En hy het met al hierdie bedriegery besig gewees, en dan het hy nog, soos wat die meeste bedrieërs nou maar is, homself baie sterk aanbeveel en het vertel hoe wonderlik en hoe goed en hoe oulik hy is, liewe vriende. Dit is nog 'n eienskap van bedrieërs. Hulle vertel altyd vir hoe goed hulle is en hoe sleg ander is. En nou het hy dit gedoen, liewe vriende, en hy vertel toe nou hoe geweldig goed hy is, en hy die mense verbuister. Nou daar in Levitikus 20 vers 6 staan daar, en as 'n persoon hom begewe tot die geeste van afgestorwes, die geeste wat waar sê om agter hulle aan te hoereer, sal ek my aangesig teen die persoon rig en hom uitroei onder sy volk uit. Ons lees ook verder in Deuteronomium 18 vers 10, lees ons daar in vers 11 ook, daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of dogter deur die vuur laat deurgaan, wat met waarsêery, goolery en met verklaring van voortekens of towery omgaan nie, of wat met beswering omgaan, of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra, of 'n gees wat waar sê, of wat dooies raadpleeg nie. Daar mag nie so iemand wees nie. En hier is hierdie towenaar besig, liewe vriende, en Simon het al hierdie dinge wat die Here duidelik gesê het, nie moet gebeur nie, doen hierdie man, en die ergste van alles is, hy verblind en verlei die volk, hulle dink hy is iets besonders. So het baie duidelik uit die woord van die Here uit, dat hy baie ver van die Here af was. Verder, liewe vriende, moet ons self ook sê, hy het homself geweldig verhef, deur hom aan te beveel dan ook. Nou ons lees daar in Levitikus 14 vers 11, want elkeen wat homself verhoog sal verneder word, en hy wat homself verneder sal verhoog word.
Lukas miskien, Lukas 14 vers 11. En liewe vriende, en so lees ons ook in Jesaja 13 vers 11 hierdie woorde, en ek sal aan die wêreld sy boosheid besoek, en aan die goddelose hulle ongeregtigheid, en ek sal die trots van die vermeteles laat ophou, en die hoogmoed van die tiranne verneder. So hierdie man het op 'n geweldige, gevaarlike plek beweeg, liewe vriende. Hy was met hierdie towery besig wat God gehaat het, en dan hoogmoed is natuurlik een van die 7 dinge wat die Here haat. En hy was op 'n baie, baie gevaarlike plek op geestelike gebied. En hy het gedink, jong, ek kan hierdie mense verskriklik mislei, en hy was besig met al hierdie dinge gewees. Alles, liewe vriende, jy moet in die begin mooi verstaan, het vir Simon gegaan net oor Simon. Hy het hierdie dinge gedoen om aansien by mense te kry, om eer by mense te kry, en dat hy daarom net verheerlik sou word, menslike verheerliking sou ontvang, en dis waarvoor hy geleef het, dis hoekom hy hierdie dinge gedoen het. As daar iets anders sou opduik as towery, wat sou maak dat hy aansien en eer sou kry, meer aansien en meer eer sou kry, dink jy hy sou die towery gelos het vir dit? Ja, hy sou. En hy het ook. Nou net voor ek met hom aangaan, liewe vriende, ou moet oplet wat die woord van die Here hier sê, né? Ou moenie met waarsêry en die dinge omgaan nie. 'n Mens behoort glad nie met dit besig te wees nie. Jy moenie by die plekke waar hulle nou allerhande duiwels dinge en praktyke beoefen, liewe vriende, ou moenie daar wees nie. Jy gaan nie na 'n fortuinverteller toe nie, jy doen sonde. Jy hoor, laat ook nie iemand jou palm lees of die koppie lees of ek weet nie of jy nou, ek weet nie in die ou dae, ek weet nie wat hulle nou deesdae doen nie, maar in die ou dae die mense, die huisgenote gekoop om te kyk om te sien wat sê die sterre. Ek weet nie wat nou nog in die koerant is of waar dit is nie. Dan kyk hulle jong hierdie ster en hulle wil uitvind wat se ster is hulle nou. Nou hierdie tekens en hierdie dinge gaan oor die lewe kom. Kinders van die Here is nie besig met sulke goed nie. Ongeredde mense hou hulle op met daai dinge en hulle stel hulle oop vir die werking van die duiwel, maar kinders van die Here is glad nie besig met sulke goed nie. So Simon was baie duidelik uit die aard van die saak, was hy ongered gewees. Uit hierdie is dit baie duidelik, hy was nie 'n kind van die Here nie. Maar nou lees ons iets, liewe vriende, daar in Handelinge 8 vers 12, Simon kom toe in aanraking met die evangelie, en ons lees daarso, maar toe hulle Filippus geglo het, wat die evangelie aangaande die koninkryk van God in die naam van Jesus Christus verkondig het, is hulle gedoop, manne sowel as vroue, en Simon het self ook gelowig geword, nadat hy gedoop was. Het hy gedurig by Filippus gebly, en hy was verbaas toe hy die tekens en die groot kragte sien, wat daar gebeur het, liewe vriende. Weet, as jy nou net moet dink oor Simon in hierdie oomblik, en jy lees hierdie vers, dan lyk dit of hierdie man tot bekering gekom het, en iemand nou ietsie mooi verstaan. Daar het 'n verandering by hierdie man gekom, hy het opgehou met sy towery. Hy het nie aangegaan met sy towery nie, liewe vriende. En deurdat hy opgehou het met sy towery, liewe vriende, moet jy nou verstaan, hy het sy inkomste verloor, want hy het inkomste verkry deur hierdie towery. En dan die tweede ding, hy het sy reputasie verloor. In 'n sekere sin het hy sy reputasie verloor. Lyk dit op die oorskoudelikheid, op die eerste oogopslag op hierdie teksverse, lyk dit asof dit is wat met sy lewe gebeur het. Maar liewe vriende, inderwaarheid is dit nie so seer wat gebeur het nie. Toe Simon sien dat al die ander mense, of dat daar so baie mense gelowig word en hierdie Christelike geloof aanneem, en hulle laat hulle doop, om te sê, ek het nou hierdie Christelike geloof aangeneem, en dit het sekerlik gebeur met mense wat op bekering gekom het, hulle was afgodsaanbidders, en hier kom hulle en neem die Here aan, hulle moes gedoop word, want hulle is nog nooit tevore in hulle lewe gedoop nie. Dit was maar deel van die doop was nie 'n bewys van redding nie, né? Jy sal nou sien, dit is nie 'n bewys van redding gewees nie, dit het nie gemaak en gesê, nou is jy op pad hemel toe nie. Dit is net doodeenvoudig om die res van die mense getuienis uit te dra en te sê ook onder andere, ek gaan in die Christelike geloof lewe en ek gaan my kinders in hierdie Christelike geloof grootmaak. Ons as gesin en familie, ons gaan leef in hierdie Christelike geloof. En liewe vriende, en so het Simon gesien, jong, hierdie is nou 'n nuwe, verskoon die woord wat ek gebruik, 'n nuwe trend hier onder die mense. 'n nuwe gewildheid wat onder die mense is. Die mense hang hierdie ding aan en hy het geweet, jong, ek moet nie agterbly nie.
En hy het ook gelowig geword. Hy het gesê, ek het ook die Christelike geloof aangeneem. En as jy nou 'n bietjie met twyfel in die hart sit en jy dink hy het tot bekering gekom, wil ek vir u vra, voor jy nou te vinnig dink of oordeel of afsny, luister net so 'n bietjie aan. Luister net so 'n bietjie aan. Maar wat ek nou by jy wil tuis bring is, hy was bereid om al hierdie dinge te doen, liewe vriende, om homself, sy eer, op te bou. En dat hy belangrik sou wees. Hy het gesien, liewe vriende, Filippus, 'n man wat gered is, 'n man vervul met die Heilige Gees, hoe die Here hom gebruik het, en hy het die kragte en die tekens gesien. Die Here het hom gebruik, daar's duiwels uitgedryf, het mense gesond geword, het ons gelees, en so. En nou, Simon het nou vroeër die mense mislei met toorgoedjies, om dalk simptome weg te vat en op slim maniere ouens te mislei. Maar hoe meer hy by Filippus bly, het hy agtergekom, hier is geen toorgoedjies nie, hier is nie misleiding nie, hier is werklik ware ander krag wat werk. En hy het gedink, Filippus wil uit hierdie krag, hy moet agterkom wat hierdie krag wat daar is, en hy moet dit kom begin gebruik, liewe vriende. En hier is seker die aangrypende saak wat daar is, liewe vriende, dat hierdie man, toe hy by die evangelie in aanraking kom, en hy sien die werklikheid, die waarheid wat daar is, toe gryp het sy hart regtig aan, dit het hom regtig aangegryp, dat hy hierdie dinge gesien het. En so is daar mense vandag, hoor nou mooi, hulle het daar iets aangrypend in 'n lewe gebeur, en hulle het gesê, ek moet ook hierdie geloof hê, ek moet ook hierdie toewyding, ek moet ook hierdie ywer hê, ek wil ook hierdie dinge hê, en liewe vriende, en hulle is bereid om baie dinge te doen, behalwe die een regte ding, bekeer jou regtig. En liewe vriende, hulle is bereid om betrokke te raak, hulle sal geld opoffer, hulle sal tyd opoffer, hulle sal enige ding opoffer, solank daar net die aansien net bly en al net ietsie wonderlik word. En dis ongelukkig wie Simon verteenwoordig is, daardie mense, wie die lewe eintlik nou maar regtig net oor jouself gaan. Jy wil voel, ek is belangrik, en ek moet daarom deel wees, maar jy kom nooit regtig by die Here uit nie. Dis die een kant. Die ander kant is, daar's kinders van God, wie so 'n persoon sien, wat waarlik sien, hulle is gered, hulle is waarlik vry, wat waarlik sien, maar hulle is vervul met die Heilige Gees, die krag van God werk in en deur hulle lewe. En dit is baie moeilik vir hierdie mense, want hulle probeer voorgee, en hulle kan net nie, kan ek dit so uitdruk, aanhou bly voorgee nie, en hulle dink die ander ouens gee ook voor, en kom hulle later agter, maar hierdie ouens gee nie voor nie, hulle is regtig anders. En nou wil ek by u stil staan, kind van die Here. Weet jy hoe belangrik is dit, dat u vervul moet wees met die Heilige Gees van God, om hierdie krag van God uit te lewe, om hierdie verkeerdheid van hierdie persoon te openbaar, sodat hulle regtig tot bekering kan kom. Onthou nou, Simon was 'n meester, misleider, en hy het baie so mislei dan ook. Nou word daar ook vir ons gesê, Simon moes gewaak het, liewe vriende, en want ons sien dat Simon het dan nou gelowig geword, sê vers 13, en nadat hy gedoop was, gedurig daar by Filippus gebly, en hy was verbaas toe hy die tekens en die groot kragte sien gebeur, liewe vriende. En hy het gedink, jong, al hierdie tekens en wonders, ek net hierdie tekens kan doen wat Filippus doen, dis wat ek graag wil hê. Ek wil graag hierdie tekens en dinge doen wat Filippus kan doen. Nie regtig by die Here uitkom nie, ek soek die tekens. Nou sê die Bybel, Matteus 7 vers 21 tot 23 sê hierdie woorde, hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen vir my Vader wat in die hemel is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer, het ons nie in u naam duiwels uitgedryf, het ons nie in u naam baie kragte gedoen nie. Dis wat hy wou doen, dis waar Simon was. Hy wou al hierdie dinge gedoen het. En dan sê vers 23, en dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken, jy gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. En dit was die probleem, die gevaar waarin Simon verkeer het, liewe vriende. Hy het in hierdie probleem verkeer, dat hy wou al hierdie kragte en goed hê, maar hy ken nie die Here, of die Here ken hom nie. Hy het nog nooit by die Here uitgekom nie. En dit is ongelukkig in ons dag,
is daar, ek wil vir u sê in die kerke, 'n menigdom Simons. Ek verwys nou nie net na ons kerk nie, ek verwys na die kerke. En hulle is besig met allerhande dinge, liewe vriende. Daar's mense, hulle is op die kansels, op die kerkrade, hulle is by die sondagskool, hulle is by die voorsang, hulle is al hierdie dinge. Intussen tyd bly hulle saam. Is hulle dronkaards, hoereerders, en hulle doen al hierdie dinge, maar en hulle dink, ons is nou maar net alright, want ons doen iets vir die Here. Nee, jy moet tot bekering gekom het. En Simon het ook gedink, ek moet net hierdie kragte hê. En dis waar agter hy aan was, liewe vriende. En toe daar iets wonderlik gebeur, die werking van die Heilige Gees, liewe vriende, het sekerlik na vore gekom. Toe daar nou hierdie klomp mense daar tot bekering gekom het waar Filippus gepreek het, en die apostels dit gehoor het, liewe vriende, toe besef hulle maar, ons moet iets doen. Ons moet kom bid, laat hierdie mense met die Heilige Gees vervul kan word. En dis waarom die apostels toe nou afgegaan het, oor al die kinders van die Here wat daar was, hulle wat waarlik tot bekering gekom het, om vir hulle te kom bid, dat hulle die tweede genade werd, die vervulling met die Heilige Gees, dat hulle in die krag van die Heilige Gees kon werk en kon optree, soos Filippus dit gedoen het, dat julle dit so kan doen, want dit was nodig, dat die kinders van die Here in die krag van God moes werk. En liewe vriende, daarom het die apostels dan afgekom, en hierom dan ook om bid. Lukas 11 vers 13 sê, as julle dan wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Liewe vriende, ons moet sekerlik bid vir die vervulling met die Heilige Gees. Ons moet die Here sekerlik daarvoor kom vertrou. En sekerlik moet u die Here vertrou vir die eie lewe, en die Here kom soek daarvoor. Kom bid die Here hierdie saak. As jy weet dat jy gered is, kom bid die Here hiervoor, sodat God verheerlik sal word. 1 Korintiërs 12 daar in vers 8 en 9 staan, want aan die een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee en die ander 'n woord van kennis van weer dieselfde Gees. Aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees en 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees. En hier word net in die woord van die Here gewys dat hulle wat vervul word met die Heilige Gees, dat die Here op party mense meer lê. Hoor nou mooi, meer van wysheid gee. Dalk bietjie meer van geloof gee, bietjie meer van een of ander genadegawe gee. Dit beteken nie dat die ander kind van die Here het nie wysheid nie. Elke kind van die Here wie gered is, wie vervul is met die Heilige Gees, het sekerlik hierdie wysheid. God is mos by jou. Die Heilige Gees van God werk mos nog steeds in ons om geloof en so meer en wysheid te hê, en watter aspek die Here ons ook al wil gebruik. Hoe die Here ons wil toerus. En liewe vriende, en dis hoekom dit so nodig is om vervul te word met die Heilige Gees van God, dat hierdie wonderlike geestelike deugde in ons lewe sterk na vore kan kom, iets wat die Here kragtig kom gebruik. En dis hierom wat die disippels of die apostels dan nou kom bid het vir die kinders van die Here daar, dat dit hulle deel mag word, sodat hulle meer en kragtiger getuies en instrumente in die hand van die Here kon word. Dis hoekom hulle dit kom bid het. En nou, liewe vriende, is dit waar die wonderlikheid dan nou gebeur, dit het toe plaasgevind. Naas van daardie manne en vroue daar, wat so werklik waar gered was, die Here oorgegee was, gereinig en vervul is, en die Heilige Gees van God kragtig in en deurlik kon werk, soos deur Filippus vroeër, en dit was nie 'n vreemde ding, dit was nie 'n vreemde ding onder die kinders van die Here nie, liewe vriende, dit was die algemene, dis soos moet wees. Die Here gebruik sy kinders. En Simon, liewe vriende, wat nie gered is nie, sien hierdie ding. En ons lees daar so in vers 18 en 19, hoe hy eintlik geweldig vleeslik begin optree het. Nou voor ek by sy vleeslike optrede kom, wil ek vir u vanoggend net eers dit vra, kind van die Here. 1, is jy seker u is gered? 2, is jy vervul met die Heilige Gees? En nou, as u nou, so sê, is vervul met die Heilige Gees, dan moet ons sê, die deugde van God, die Gees van God, wat deur my moet werk, of het nou wysheid of geloof, wat het ook al mag wees, en die Here mag verskillende dinge op verskillende tye in ons lewe na vore kom, ervaar u dit, kind van die Here, dat u Here dit vir u gee en u gebruik as 'n getuie. Dis die bewys van vervulling.
En ons praat nou nie van hierdie, soos party mense nou wil maak, hulle maak of hulle hierdie superkragte het. Dis waarmee Simon besig was. Hy het vir die mens laat verstaan hy het superkrag. En liewe vriende, en toe hy nou die kinders van die Here sien, toe dink hy, jong, ek moet nou ook superkrag kry, want hoe maak jy nou ou gesond, en hoe doen jy dit, liewe vriende? En nou is daar mense vandag, hulle wil met die Heilige Gees vervul word, liewe vriende, want hulle wil hierdie superkragte hê, hulle wil hierdie, ek weet nie, hulle wil super ietsie wees, supermense, hulle wil beter as Superman wees, maar hulle dink hulle is iets, liewe vriende. Dit het nie gebeur nie. Inteendeel, dit het gewys, hulle is ongered. Dis presies wat met Simon gebeur het. Dit het gewys dat hy is ongered. Ons lees hier so in Handelinge 8, daar in vers 18 staan daar hierdie woorde, 19. En toe Simon sien, dat deur die handoplegging van die apostels die Heilige Gees gegee word. Nou die handoplegging was maar net die wyse van gebed, liewe vriende. Dis nou nie soseer dat die hande nou in iemand raak, en nou kry jy hierdie superkrag uit hulle hande uit nie. Dit was maar net gebed en die Here het gehoor. En nou toe hulle dit nou sien, liewe vriende, dat die Heilige Gees gegee word, het hulle geld aangebied, en hy sê, man, wat betaal ek julle? Ek wil ook hierdie, verskoon dat ek dit so uitdruk, ek wil ook hierdie towerkuns leer, ek wil ook hierdie kultkuns, hoe doen julle dit? En hy het gesê, gee aan my ook hierdie mag, sodat elkeen wat ek die hande oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Hoor nou, né? Ek. En dat ek hierdie besondere superkragte het. Kyk, die mense moet daarom weet, as ek daar afkom, moet hulle bietjie staan en bewe, of hulle moet aanstorm, en te sê, jong, raak toch net aan my, dan sê ek, gee my R1000, dan sal ek in jou raak, en kyk jy ook nou die Heilige Gees. Dis wat sy plan was. Maar dis oor hy die Here nie geken het nie, lieve vriende. Dis oor hy nog nie gered was nie. U weet, hulle wat opreg van hart is, sê die Here die volgende in 1 Petrus 5 vers 2, hy sê, hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is, en hoor nou, nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, Simon, nie om vuil gewin nie, nie om ietsie daar uit te kry nie, maar met bereidwilligheid. Hulle wat opreg is, doen dit so. Nou is dit ons baie duidelik, liewe vriende, as jy hier in 1 Petrus 5 vers 2 kyk, dan sien jy ons duidelik nou die verskil tussen Simon en die apostels, of Filippus dan nou. Jy sien duidelik die verskil. Wie het nou dit hierso uit dwang en uit vuil gewin gedoen, en wie het uit gewilligheid gedoen, en met bereidwilligheid. Wie het om so 'n wyse opgetree dan ook. Daarom, liewe vriende, Simon se doel waarom hy sogenaamd die Heilige Gees wou hê, om die Heilige Gees aan ander mense te gee, liewe vriende, was uit en uit oor hierdie saak om homself te verheerlik. Dit het oor geen en niks anders gegaan nie. En hy het gedink, alles is nog lig, en alles is mooi, liewe vriende, en in 'n oomblikse tyd, deur 'n man van God wat vervul is met die Heilige Gees, word die prentjie vir Simon donker. In 'n oomblikse tyd. Toe hy met die egte te doen kry, liewe vriende, toe word die prentjie ewe skielik vir hom donker. Al die jare het hy gemaak of hy hierdie man van lig is, en al die jare het hy ons mislei, maar in 'n oomblikse tyd, toe 'n man van God, of die Heilige Gees deur iemand kon praat, toe verander sy prentjie. En ek gaan dit vir u wys, liewe vriende, die vermaning wat daar aan Simon gebring was, daar in vers 20 staan daar, maar Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan, omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. En die eerste ding wat daar vir hom gesê word, jy minag God. Jy verag die versoeningswerk van die Here Jesus. En liewe vriende, daar is hoeveel vandag, wat die kruiswerk van die Here Jesus, dat 'n mens uit genade gered word, is dan nog bereid om te aanvaar, maar dat 'n mens, liewe vriende, uit genade jou hart gereinig word en jy vervul word met die Heilige Gees, op grond van die bloed van die Here Jesus Christus, mense wil dit nie meer hoor nie. Hulle wil vandag hoor, liewe vriende, jy word vervul met die Heilige Gees, hoe gaan dit gebeur? Jong, as ek my hande so op jou sit en ek raak jy so en jy val om, of jy praat in taal, of jy spring rond, dan is jy vervul met die Heilige Gees. Niks van die bloed nie, niks van die kruis nie, liewe vriende, en hulle minag God se verlossingswerk. En dis presies waarmee Simon besig was, liewe vriende. Daarom kon die Here dit nie vir hom gedoen het nie. Daar is verder
het dit nog ernstiger geraak, liewe vriende. Hoor nou hierdie woorde wat daar in vers 21 vir hom gesê word. Jy het geen deel of lot aan hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie. Simon, sien jou sonde en jou bedrieglikheid raak. Jy is nie reg voor God nie, jy is nie in die regte verhouding met die Here nie. Jy kan nie aangaan nie. En liewe vriende, dit is sekerlik die verskil tussen 'n man wat vervul is met die Heilige Gees van God en iemand wat nie gered of selfs nie vervul is met die Heilige Gees van God nie, liewe vriende. Die man wat heilig is en Here oorgegee is, hy besef die erns van sonde, vermy sonde, bly weg daarvan en sy lewe aan die Here oorgegee. Maar hulle wat nie gered is nie, liewe vriende, gaan aan hulle boosheid voort. En hulle mag dit dalk 'n bietjie probeer bedek, 'n bietjie probeer wegsteek en hulle mag dit dalk bietjie probeer geestelik of indruk maak, liewe vriende, maar hulle bly op verkeerde plek met die Here. En dit is presies waar hierdie man was, liewe vriende. Hy was op verkeerde plek gewees. Hy moes vermaan geword het oor sy sonde en daar was duidelik vir hom uitgewys jou sonde wat daar is. Inteendeel, dan word vir hom gesê deur Petrus, jy moet jou bekeer. En ons lees dit daar in Handelinge 8 vers 22 wanneer hy sê, bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou en bid God of die gedagte van jou hart nie miskien vergewe mag word nie. Liewe vriende, bekeer jou. Nou word sy sonde verder uitgelig, liewe vriende. Hoor wat daar in vers 23 gesê, want ek sien dat jy in 'n gal van bitterheid en bande van ongeregtigheid is. Jy sien, liewe vriende, terwyl hy vir baie lank, baie mense mislei het en bedrieg het, en terwyl hy op 'n plek was om selfs te sê, ek gaan my ook nou laat doop, en hy het hom laat doop, en raai wat? Hier lees ons in die Bybel van 'n ou wat gedoop is en hy was nooit gered nie. So ek sê maar net vir die doop vat jou nie hemel toe nie, hoor. En liewe vriende, en hier gebeur dit toe nou in Jeremia 2 vers 19, lees ons hierdie woorde, hy sê jou eie boosheid sal jou tugtig, en jou afkeerigheid sal jou straf, weet dan en sien dat dit verkeerd en bitter is, dat jy die Here jou God verlaat het. Dis die bitterheid wat hy in sy hart gehad het, liewe vriende. Simon het dit ook in sy hart gehad, hierdie bitterheid dat hy die Here verlaat het. En hy sê, en dat my vrees nie by jou is nie, spreek die Here van die leerskare. Dis nogal twee dinge, né? Jy die Here verlaat en die vrees van die Here is nie by jou nie. Sien. En hierdie twee dinge, liewe vriende, kan ons sê, was net so in Simon se lewe gewees. Hy het nie die vrees van God gehad nie en hy beslis die Here verlaat. Hy was beslis nie reg met die Here gewees nie. En daarom kon hy nie reg maak nie. In Jeremia 4 vers 18 gaan dit aan, liewe vriende, wanneer hy sê jou wandel en jou handel het jou dit aangedoen. Dit is jou boosheid. Ja, bitter is dit. Ja, dit raak tot aan jou hart. Hoor hoe word dit beskryf, die boosheid en verkeerdheid wat daar is. En dis eintlik maar dit wat Petrus vir Simon gesê het, jong, dis hoe jy is, jy is as 'n bitterheid binne in jou as gevolg van dat jy nie reg is met die Here nie. Efesiërs 4 vers 30 sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie jy verseël is tot die dag van verlossing. En dan sê vers 31, alle bitterheid en woede en toorn en geskree en laster moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Nou, lieve vriende, ek het nou nie idee waarom die Here nou soveel teksverse op my hart of oor my lewe op my pad gebring het om dit nou hier vanoggend te sit oor bitterheid nie. Ek weet nie. En ek kan ook nie vir u mooi verklaar wat al die bitterheid was in Simon se lewe nie. Ek kan dit nie verklaar nie. Ek sou maar reken dat hy bitter was oor hy gesien het wat Filippus hulle doen en hulle doen dit nie met allerhande misleiding en kulkunsies en goetertjies nie. Hulle is eg en hulle het dit en hy het dit nie en hy het al hoe meer kwaad en jaloeser en bitter geword teenoor hierdie manne. Dit mag dit ook wees, weet nie. Miskien is hier iemand vandag hier wat met bitterheid sit. Ek wil net noem, Efesiërs 4 vers 30 en 31 praat met 'n kind van die Here. En bedroef nie die Heilige Gees, is 'n kind van die Here, deur wie hulle verseël is 'n kind van die Here. En as vers 31 sê alle bitterheid en woede, en dit moet uitkom, dit mag nie daar wees nie. So net voor iemand dalk hier dink en sê, jy word nou net met die ongeredde, nee, kind van die Here ook. En as daar hierdie ding is, wil jy dit nie na die Here toe bring nie, liewe vriende. Wil jy dit nie bring nie. So wat gebeur met Simon, liewe vriende? Hy is ongered. Hy hou van al die aandag en aansien wat daar is.
die evangelie kom en dit verander die dorp en die stad waar hy is. Hy gryp die evangelie aan, nie oor hy waarlik tot bekering kom nie. Hy gryp dit aan as 'n instrument om sy aansien te verhoog, want almal het nou, tot Simon het hom ook nog gedoop. En mag hy nie ander ouens mislei het, om hulle ook net te laat doop en dan nie waarlik te bekeer nie. En liewe vriende, en hy kom nie tot bekering nie, maar die Here los hom nie. Die Here stuur vir hom, en hier is nou die groot ding, manne vervul met die Heilige Gees, deur wie die Gees van God kragtig werk, en hy sien hulle werking, hy sien hulle optrede, hy sien wat hulle doen, hy sien die eg, hy sien die wonderlikheid daarvan, dit raak hom so, hy kan nie anders as om in sy sondigheid en sy vleeslikheid op te tree nie, want dis wat hy is, en hy sê, ek sal dit koop, en toe kry hy die vermaning van sy lewe. En liewe vriende, en nadat hy die geweldige vermaning gekry het, kom Simon toe op hierdie plek, en hy sê in vers 24 sê hy daar, maar Simon het geantwoord en gesê, bid julle tot die Here vir my, sodat niks van wat julle gesê het oor my mag kom nie. Nou ek het daar heel bo geskryf, Simon het hom bekeer, want vers 24 sê hy dan nou, bid julle vir my, dat niks van wat julle gesê het oor my mag kom nie. Nou vra ek hieronder, het hy hom bekeer? En ek het nou in die begin van die boodskap vir u dit gevra, het hy hom bekeer? En as jy nou die skriflesing sal onthou, liewe vriende, dis waar dit eindig. Daar word nie gesê Petrus het vir hom gebid nie. Daar word ook nie gesê al hierdie dinge wat gesê word het nie oor sy lewe gekom nie. Daar word ook nie gesê dat hy het verander nie. Maar nou ken ons mos nou die skrif seker bietjie beter, liewe vriende. As u tot bekering wil kom, kan jy vir jou vrou vra, bid jy vir my sonde? Mevrou, kan jy vir die man vra, bid jy vir my sonde? Of miskien sê nie, want ek kan nie my man of vrou vra, jy gaan maar na die dominee toe. Nou die dominee sê, dominee, bid vir my sonde dat ek tot bekering kom. Gaan dit werk, liewe vriende? Nee. Daar's seker die Rooms-Katolieke probeer dit te doen, dat die priester vir jou half 'n gebed doen, dan dink hulle sondes vergewe. Nee, die Bybel sê, jy bely en laat staan. Jy bely. En daar's baie duidelik vir Simon gesê, bekeer jou, jy moet jou bekeer. En as jy nou hierdie woorde gaan lees hierso, liewe vriende, wil ek vir u vra, is daar enige iets van bekering in hierdie teks? En dan moet ons sê, nee, daar's nie iets van bekering nie. Al wat in hierdie teksvers is, ek is bang oor wat oor my gaan kom. Ek wil nie die slegte dinge moet oor my kom nie. Maar niks van ek gaan my bekeer en ek gaan regmaak en vir die mense sê, jong, ek het julle al die jare bedrieg en mislei, ek was nie regtig 'n towenaar nie. Maar nou het ek Jesus gevind. Hy het nie by dit uitgekom nie. Hy was net bang oor die slegte goed wat oor hom kom. Hy sê, sodat niks van wat julle sê oor my mag kom nie. So hy het hom nooit bekeer nie, liewe vriende. Hy het nie tot bekering gekom nie. Hy was net bang wat oor hom kom. Jy weet, ons lees van ander ongeredde mense in die Bybel wat presies dieselfde gedoen het. Hulle wou net die moeilike omstandighede waarin hulle was, dit moes net verander. En as hulle moeilike omstandighede net verander, dan is hulle tevrede. Maar hulle het hulle nooit regtig bekeer tot die Here nie. En natuurlik, die een man met wie dit oor en oor gebeur het, is natuurlik Farao. Ek lees vir die maar een gedeelte wat daar in Eksodus 8 vers 31, en die Here het gedoen volgens die woord van Moses, en hy het steekvlee, en hy het die steekvlee van Farao en sy dienaars van sy volk weggeneem. Daar het nie een oorgebly nie, maar Farao het sy hart ook hierdie keer verhard en die volk nie laat trek nie. Nou die gedeelte is net vooraf vra hy, bid tog tot die Here dat hy net hierdie steek, dan kan julle gaan, trek, dan kan julle. Maar bid nie dat die Here, as die Here net eers hierdie steekvlee wegvat, dan kan julle gaan. En hulle bid toe tot die Here, en ek dink wat ons net so 'n bietjie moet aangryp is, net soos wat die Here die steekvlee gegee het, net so het hy dit weggevat ook. Ons vergeet dit partykeer bietjie by die 10 pla. Net so die Here dit verander ook. En die Here verander het, sommer net so, liewe vriende. En toe die Here dit sommer net so verander, wat moes Farao nou gedoen het as hy hom regtig bekeer het? Hy sou die volk laat trek het. Maar hy toe nie. En Simon, dieselfde. Hierdie slegte goed moet net nie oor my kom nie.
Bid tog net die Here dat dit nie gebeur nie, maar hy het hom nie bekeer nie. Nou, liewe vriend, ek sluit af. In hierdie kerkgebou, of u wat dalk mag luister, mag daar mense wees wat nie gered is nie. Jy is nie waarlik gered nie. Miskien mag jy mense mislei en hulle mag dalk dink, u is gered, maar in die hart weet u vandag ek is nie gered nie. U is so Simon. Jy het selfs by allerhande geestelike goed betrokke geraak en besig geraak, maar nog nooit regtig gered nie. Die Here het oor jou pad gebring geredde kinders van God. Jy het gesien hoe hulle lewe verander het. Die Here het oor jou pad gebring kinders van die Here wat vervul is met die Heilige Gees. Jy het gesien die kragtige werking van die Here. Jy het gehoor as hulle bid, die dinge wat die Here doen. Jy hoor as hulle praat en hulle praat met mense en hulle woorde slaan in die harte van mense in, liewe vriende. En daai mense bekeer hulle tot die Here. En hierdie ding het jy ervaar, maar met jou eie woorde kan jy nog nie sê dit het nou eintlik gebeur nie. Alhoewel ek wil ook hierdie mag, ek wil ook hierdie krag hê, maar dit is onmoontlik want jy is nog nie gered nie. Jy moet eers tot bekering kom. En dit het die Here gekos om geredde, geesvervulde kinders van God oor Simon se pad te bring, om sy oë te open en hom te wys, jong, jy is baie ver van God af. Nou ja, toe het hy 'n keuse. En nou het u vandag 'n keuse ook. Wil u met God regmaak, ja of nee? Tweede ding wat ek wil doen. Kinders van die Here, die erns daarvan om met die Heilige Gees van God vervul te wees. Jy weet, as Petrus hulle nou nie gered was nie. En as Petrus sy hart nie gereinig was nie, ek sê nie hy sou dit doen nie, maar as jy nou dink aan sy lewe voor die tyd, hoe hy voor die diensmeisies die Here verloon het, en hoe hy al hierdie dinge gedoen het, liewe vriende, en hier kom hierdie man en hy sê, jong, ek sal al hierdie dinge doen. Petrus, jy is te wonderlik. Maar Petrus kyk nie verby die aansien en hy kyk verby al hierdie dinge. Waarom? Want hy is so vervul met die Heilige Gees. En hy kon hom reguit aanspreek in die nood wat daar was op geestelike gebied. Hy het nie dit gedoen met haat of kwaad nie. Hy het dit gedoen om hierdie man te wen vir die Here. En hy het 'n heilige toorn gehad oor hierdie man God se werk en versoeningswerk verag het. Is nie verkeerd gewees nie. En ek vra vir die kind van die Here, kan jy sien hoe belangrik dit is dat ons moet vervul wees met die Heilige Gees. Ons moet dit hê. Ons moet. Ek vra vir die kind van die Here, mag ons lewens van so 'n aard wees, dat as al die Simons en die ongereddes van hierdie wêreld na ons lewe kyk, as almal van hulle so na ons lewe kyk, dat hulle sal begeer die verhouding met God, die werking van God in ons lewe. Dit moet na vore kom, dat hulle dit sal begeer. Daarom wil u die Here nie gaan soek nie. So mag die Here u help, liewe vriende, en mag niemand van ons so Simon wees nie, niemand. Mag ons werklik waar die verlossing van die Here ag, en mag dit 'n werklikheid in ons lewe wees. Amen. Kom ons buig die hoofde. Ag, liewe vriende, as jy in hierdie oomblikke weet, jy moet met die Here regmaak, wil ons vir die uitnooi. As hierdie diens verby is, bly 'n oomblik agter. Kom bid, gaan met die Here deur. Moenie in dieselfde struik van Simon val nie. Moenie in sy selfverwaandheid of selfverheffing kom op 'n plek om die Here Jesus raak te sien in die eie nood en sê, Here, ek gaan deur. Kind van die Here, wil jy nie opnuut hierdie woord neem en sê, Here, ek wil u gaan soek opnuut vir 'n reiniging, vervulling, dat ek weet dat ek vervul is met die Heilige Gees. Ek verlang u kragtige werking in my lewe al hoe meer. Dit moet daar wees, Here, ek besef hoe u dit gebruik. En dat u so aan die Here ook mag oorgee en met die Here mag deurgaan. Kom ons bid dan. Ons dierbare Here, ons bid vir mense wat in hierdie oomblik in 'n geweldige stryd is, en ver van u af is, en weet van u woord in hulle hart, die stem in hulle hart, u weet van die oorgawes wat daar moet wees in hierdie oomblikke, Here. U weet van die ongereddes wat moet regmaak en tot bekering kom. Ons bid dit, Here, want die verskil is die hemel en die hel.
Ons bid vir ons as die kinders, Here, om waarlik vervul te wees, Here, sodat die krag van God, dat dit 'n getuienis kan wees om ander te trek. Here, dat hulle begeer om dit ook te hê in hulle lewe, die vrede, die verhouding met God, dat dit so mag wees. Ek wil ook, Here Jesus, kom bid vir iemand wat met bitterheid sit. Ag, Here, mag hulle dit na U toe bring, voordat dit hulle lewe verwoes en hulle verhouding met U soveel skade lei. Here, ons bid daarvoor, dat hulle met U mag deurgaan, en dat U verheerlik sal word ook in hierdie oomblikke. Dankie dat ons dit kan kom vra. Dankie vir die kosbare bloed wat reinig en verlos, witter was as sneeu, Here, en ons bring aan U die eer vir dit wat U kom doen. Amen. Nou, lieve vriende, kom ons gaan afsluit met 'n lied soos wat daar op die bord ook sal wees. Ag, as jy na die tyd wil saambid of gesels, as jy baie hartlik welkom, maar gaan met die Here deur, en mag die Here so vir u seën. Kom ons sing dan daardie lied. Doen as U wil, Heer, U wil met my. U pottebakker, met my die klei. Vorm my en maak my, net soos U wil. Op U slegs wag ek, nederig en stil. Doen slegs U wil, Heer, U wil met my. Toets en deursoek my, al moet ek ly. Witter as sneeu, Heer, was my vandag. Lag aan U voete, wil ek steeds wag. Doen slegs U wil, Heer, U wil met my. Tot heel my lewe, U is gewy. Maak van my hart, o Heiland, die troon, tot ek in Christus in my sien woon. Gaan in vrede, as jy vrede het, ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die liefde van God wees en bly met u een en elkeen. Amen.